Ek bid vandag dat die Here op hierdie oomblik jou stryd oorwinning sal gee. Daar waar jy gevoel het die vyand is besig om aan jou 'n nederlaag te gee, kom die Here vandag en hy bring vir jou oorwinning. Ek bid dit in Jesus naam. Vader, ek dank U dat ek kan weet U is die een wat oorwinning bring vir jou. Een wat die deurbraak bring, dat jy vandag die krag, die wysheid en die insig sal sien, dat hierdie dag jou gebede beantwoord sal word en dat die Here vir jou deurbraak sal gee. Romeine 8 vers 37 beloof dit. Hy sê, maar in alles is ons meer as oorwinnaars. Dis my gebed, Vader, in die naam van Jesus, dat daar nou oorwinning sal kom in denke, dat daar oorwinning sal kom in geblokte are, dat daar oorwinning sal kom in siektetoestande, dat kankers sal opdroog, en Here, in Jesus naam, dat finansiële gebrek in elke situasie van elke storm, in elke geestelike aanval verbreek in die naam van Jesus, en ek dank U daarvoor in Jesus se naam. Amen en God bless.